So ja, ons is besig dan met 'n reeks, die boek van Romeine. Die Here het net verlede Sondag gesê nee, ander boodskap. So ons het die ander boodskap gedoen en toe nou werk hy toe nou weer vir van hierdie Sondag. So duidelik was dit die Here wat hom laas keer gestop het. So iets wat ons moet weet is dat ons is gekies deur God se genade. God het jou eerste gekies. Wat het ons gedoen? Ons het net kom ja sê op God se eerste keuse vir ons. So ek wil hê jy moet vandag weet, God sê vir jou ja. God se ja vir jou het plaasgevind deur Jesus se kruisdood en opstanding. So by the grace, it is no longer on the base of works. So wanneer ons vir God iets doen, dan doen ons dit vanuit 'n plek van dankbaarheid. Nie om gered te wil word nie. Want God het ons eerste gekies. So wanneer ons iets doen, is ons net besig om ja te sê vir God se ja wat klaar plaasgevind het. Want anderste was genade nie genade nie. Kom ons gaan kyk wat is genade. Genade is undeserved kindness in choosing you. God het jou eerste gekies. Sê gou vir een langs jou, kyk vir om in die oor en sê, God kies jou. God het jou gekies. Hy gaan jou nooit ophou kies nie. God kies jou. You are royal, you are holy, you are chosen. God het jou gekies. Jy kan net ja sê op dit. So kyk na the olive tree. Believers is die takke. Hulle praat van in Jesaja en Openbaring. Die believers is the branch. Israel is the olive tree. Kyk hoe God se tydsberekening vir hierdie sessie. Ek vlieg donderdag Israel toe. Messiah is the root. So ons is die takke. Israel is die stam. Het gaan alles niet oor Jesus. Die opsomming van die situasie is, it's all about Jesus. So wanneer jy in situasies kom wat vir jou moeilik is, sê net Jesus. Die ouderling het hulle krone afgegooi in Openbaring en het gesê, heilig, heilig, heilig. Dis wat ons doen. There is a holy, God-planted, God-tended root. Jy is ingeets in die wingerstok wat Jesus is. Hy is die wyn, hy is die wingerstok. Ons is die lote. Ons moet net vloei vanuit 'n plek van gehoorsaamheid in 'n persoonlike verhouding met God en net doen wat die Here gesê het ons moet doen. If the first fruit is holy, the lump is also holy. Maak dit sin? Soos jy in Jesus is jy heilig. 1 Petrus 2 vers 9. You are royal, you are holy, you are chosen. En as mense na my toe kom en dan hoor ek, maar jy ken nie dit nie. As jy begin om in jouself te twyfel, as jy jouself sleg sê, as jy jouself beledig, ken jy nie die waarheid nie. Die waarheid is in die woord. You are royal, you are holy, you are chosen. Leef daarom heilig. Kies heilige goed. Stap weg van hierdie wêreldse goed af. En begin leef binne in God se lewe wat hy vir jou beplan. Jesaja 43 vers 18. Vergeet van die goed wat in die verlede gebeur het. Jy staan op die punt van iets niets, of jy iets niets kom doen. So die root is holy, so are the branches. Hierdie is woord, hierdie is Romeine 11 vers, ek kan nie mooi daar sien, die 16. Maak dit gou vas van jou gees af, na jou siel, na jou liggaam. I am holy. Dat jou geesmens vir jou sielsmens kom sê, dat jy heilig is. Some of the branches were broken off. Want baie mense kies nie God nie. Nou as jy nie God kies nie, en jy's 'n tak aan hom, en jy vat nie die lewende water wat God in jou instoot nie, dan gaan jy doodgaan. Jou geesmens gaan dood. Dan val hy tak sommer af. You being a wild olive tree. Ons is willer is die wildtuin, party van ons. You have been crafted among them. Maar God het jou gevorm. God het jou nuut kom maak. God sê, ek het jou in Genesis 1 vers 26 en 27, hy sê, ek het jou na my beeld geskape.
As God na jou kyk, dan sien hy vir Jesus in jou. Ons moet ons identiteit in God vind en nie in mense nie. Dan kom mens, ja maar die het so gesê, okay, maar wat sê God? Ja maar daai het so gesê, okay, ja maar wat sê God? En daai ding moet 'n mens oefen, dat 'n mens 'n gewoonte kom om jou identiteit in God te vind en nie in mense nie. And came to share the root and fatness of the olive tree. So onthou as jou olyf in die tuin van Getsemane staan daar op baie ou olyfbome. So die olyfboom is 'n simbool, die olie van die olyfboom is 'n simbool van die Heilige Gees. So Jesus is die wortels, Israel is die stam, ons is die takke. Dis simbolies. So ons dis in hom ingeets. Hier sit ek vir julle in 'n prentjie. Crafted as Gentiles. Die ouens wat die wetenskap ken kan grafted. Ja, dis wetenskap ingeet. Kom julle ook in my in. Ja. Cut off, unsaved, root, die verbond. Lost of Israel. So ons is as jy in Jesus Christus glo, het die Gees van God jou oortuig dat Jesus die Seun van God is. En as die Gees van God jou oortuig het dat Jesus die Seun van God is, dan is die Heilige Gees in jou. Galasiërs 5:22. Dan is die vrug van die Gees in jou. Dan is die gawes van die Gees van 1 Korintiërs 12 binne in jou. Dan het jy kennis. Jy het wysheid. Jy het insig. Jy kan profeteer. Jy het buitengewone geloof. Jy gaan wonderwerke in jou lewe kan beleef. Jy kan in tale bid en dit uitlê. Ek weet mense verskil van dit, maar die Gees van God binne jou doen dit. Dit is nie ek wat dit kan doen nie. Dis die Gees van God in jou wat dit kan doen. Dan het God mercy. God's gift and his call can never be withdrawn. Kan hom hardop sê. Amen. God gaan nie wat hy vir jou gegee het, ergens weer terugvat nie. My oom het nou 'n boek geskryf, wat nou? Hy sê, as ek vir jou 1% gee, en ek verwag 'n dankie, hoekom het ek die persent gegee? Hy wou die hooftitel maak, kry jou gat en rad, maar hy het hom toe nou mooi gesê. Kry jou gat en rad. As jy doen jy nie vanuit 'n plek om iets terug te verwag nie, want dan het jy dit vir die verkeerde rede gedoen. Jesus het nie homself aan die kruis laat spyker om iets terug te verwag nie. Wanneer ons iets terug doen ons dit vanuit 'n plek van dankbaarheid, vanuit 'n liefdesverhouding. Here, ek wil vir u terug doen. En dan is ou se vlees, Galasiërs 5, dit wat jou vlees wil doen, dit wat jou gees wil doen, 'n botsing met mekaar. Ons is nou Kononia familie. Dis baie keer vir my swaar om Sondag. Die vlees wil nie altyd nie. Ek wil vanoggend laat geslaap het. Ek gaan nou eerlik wees. Die wekker so snoes. Maar weet jy, ek kom en julle begin instap, dis, ek loof almal van julle. Dis lekker om hier te wees. So onthou, jou vlees. Dis nie opstaan wat so moeilik. Dis die opstaan. Maar staan net op. Kom liewer laat van kom. Né? So, weet dit, jou vleesmens en jou geesmens is altyd in botsing. Dit wat jou vlees wil doen, is nie wat jou gees wil doen. Maar die oomblik wat jy geestelik gehoorsaam is, dan ervaar jy 'n geestelike upliftment in jou gees. En dis wat ons nodig het. So when we rebel against God, he is still merciful. God wants us to share in his mercy. God has mercy for everyone. God is genade. Hy gaan nie ophou om te wees wie hy is. God gaan nooit vir jou sê, dis nou klaar, ek is klaar met jou. Ek het nou in die shack terwyl ek voorberei het, ek is nou klaar vir die Parel. En ek het 'n versoek by julle gekry, so ons doen nie die shack hierdie jaar hier nie, so ek sal hom hier doen, al gaan ons nog Parel toe met hom. Maar hy sê, God sê, ek weet, ek gaan jou 50 keer moet vra om hierdie te doen. Ek fokus nie op die 1 keer wat jy vir my nee gesê het nie. Ek fokus op die 49 keer wat ek jou nog gaan moet vra. God, that's mercy. Ek gaan jou aanhou vra tot jy begin doen wat ek jou vra om te doen. How great are God's riches and wisdom and knowledge. Daar's kennis en wysheid en insig in die woord wat ons moet eet. Esegiel 3. God sê eet die woord.
Dit sal vir jou so soet soos heuning begin proe. Begin net eet aan die woord. Because God is a living sacrifice. Hy lewe. Ek onthou toe ons nou 2 jaar, 3 jaar terug in Israel was, 2023. Toe ek aan daai graf stap, toe weet ek die graf is leeg. It's an empty tomb. I urge you, offer your bodies to God. Dis waar vas inkom. Vas is om baie keer iets neer te sit, om jou liggaam in toom te kry, dat jou liggaam ondergeskik aan jou siel, ondergeskik aan jou gees kan wees. As a living sacrifice, holy and pleasing to God. Here, wat is goed wat ek nog moet los, sodat ek, omdat ek lief is vir u, omdat ek in verhouding met u staan, omdat ek in verhouding met u wil bly staan, omdat ek meer van u wil beleef. Wat is goed wat ek moet leer? To please you, because I love you. This is truly the way to worship the Lord. En daar's 'n heiligmakingspad. Daar's nie 'n plek waar dit gaan ophou om dit te gebeur nie. As jy hierdie ding klaar gedoen het, sê okay, so bly ons het in hierdie area gegroei, kom ons vat die volgende area. Kom ons vat die volgende area. Dit gaan nooit ophou nie. Want dit is 'n heiligmakingspad om meer soos Jesus te word. Do not conform to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Weet jy hoeveel mense is siek omdat jy leuns glo? Dit is my werk. Ek doen dit elke dag. My werk is om mense se denke te vernuwe. Om te sê jy dink nie nou in lyn met God se woord nie. Jy glo weer eens sonder dat jy agterkom die leuen van Satan. Weet jy hoeveel mense sukkel met sosiale angs? Okay, kom ons dink gaan sosiale angs. Sosiale angs is ek is bang vir jou opinie. So ek is banger vir jou opinie as God se opinie oor my. My missie besef dit. Maar wanneer ek begin ontwikkel en wanneer ek begin groei en besef maar jou opinie kan nooit belangriker wees as God se opinie nie, gaan ek jou goed weggooi. Want I am royal, I am holy, I am chosen, I'm fearfully, wonderfully made. Sefanja 3 vers 17. God is buitengewoon bly oor jou. Jy is een van sy kosbaarste besittings. Hy het eiendomsreg oor jou geneem. Sy gedagtes oor jou is meer as die sandkorrels in die wêreld. Jesus Christus het vir jou gesterf en het aan die kruis gehang en gesê, Tetelestai, dis volbring, die prys is betaal. Hoekom gaan jy worry oor wat enigiemand anders van jou dink? Dis net jou opinie. Dis nie God se opinie oor my nie. Ja, maar ek is bang. 1 Johannes 4 vers 18. Volmaakte liefde verdryf vrees. As jy bang is, weet jy nie wat jy weet, hoe lief God jou het nie. God het jou lief. Punt. Finish. Klaar. Dis die belangrikste. En as God my lief het, en hy het my volmaak lief, gaan ek nie bang wees vir enigiets nie. Nou sê mense, weet jy hoe gevaarlik is in Israel? Dis oorlog daar. Ek's nie bang nie. Want God gaan saam met my. Hy het gesê ek moet gaan. So ek gaan. Wat ek dan gaan maak, weet ek nog nie. Maar ek is op pad. Be honest in your evaluation of yourself. Want jy moet jouself evalueer op grond van God se beeld en opinie oor jou. Nie mense se nie. Ja, maar ek is aangeneem. Moses is ook. Ja, maar ek het nie 'n pa gehad nie. Jesus ook nie. Ja, maar ek is weggegooi of my ma en pa is al twee dood. Esther se ma en pa is ook dood. Sy het koningin geword. Weet jy wanneer ontmoet jy God? Sadrag, Mesach en Abednego het God ontmoet in die vuur. Weet julle waar Daniel hom ontmoet? In die leeukuil. Daniel het nie regtig geweet wie's God nie, totdat hy in die leeukuil beland het. En besef het, maar my God kan 'n leeu se bek toemaak. My God kan maak dat ek binne in vuur staan en ek brand nie dood nie. My God kan sê, gaan staan voor 'n koning met al sy reëls, wat jou doodmaak as jy daar inkom. My God sê, gaan in en gaan praat met die koning. En ek is nie doodgemaak nie. So as jy doen wat God vir jou sê om te doen, sal hy jou beskerm. En al gaan ek dood, gaan ek hemel toe.
Romeine 8 vers 39. Want niks kan jou van liefde van God skei nie. Die liefde waaraan Christus Jesus ons Here is. Nie eers die dood kan jou skei nie. 1 Korintiërs 15 vers 54. Dood, wat het van jou al geword? Die dood se angel is uitgetrek deur Jesus se kruisdood. Death, where's your sting? Measure yourself by the faith God has given you. Hy sê glo. Nou die dag praat die Here met my oor Petrus. Hy sê, jy weet, Petrus kon nie uit die boot uitklim, as ek vir hom gesê het om uit die boot te klim. Want as hy uit die boot het geklim het, sonder dat ek vir hom gesê het om uit die boot te kom, sou hy nie op die water kon loop nie. So jy kan nie iets doen, en dink, dit gaan gebeur as God nie vir jou sê om dit te doen nie. Because he's in control. Dit het nie gegaan oor Petrus se geloof nie. Dit het gegaan oor Petrus se gehoorsaamheid. Wonderwerke gebeur wanneer ons gehoorsaam is. En saam met gehoorsaamheid kort jy geloof. Gifts from one body with many members. We are one body with many members with different functions. En toe kry ek ook raas. Hoe sê God, Koinonia moet meer begin betrokke raak. Hierdie is nie 'n KFC nie. Jy stop nie en jy kry vir jou iets en gaan aan nie. So iemand moet verantwoordelikheid vat vir die nagmaal, iemand moet verantwoordelikheid vat vir die koffie en die tee en die melk en die suiker. Hierdie drade oppak, teruggaan. As ek nie kan wees nie, moet iemand sê, Lorenzo, ek vat die diens oor vir Sondag. Die Here sê, julle moet begin man up en woman up. Want we are one body. In Christ we form one body. Ek kan nie goed alleen doen nie. Dus ek moet moeg raak. Ek het ras gekry weer. Sê ek vir Here, ek is moeg. Sê ja, want die liggaam is nie in werking nie. Julle moet begin man up. So julle moet vir my kom sê, Lorenzo, ek vat volgende Sondag se diens. Ek het nie idee hoe nie, maar ek gee nie om nie, ek gaan dit doen. Die toerusting is hier. Ons het dubbele toerusting. So dit is die woord wat ek vir julle ongelukkig moet bring. Toe ek nou hier sien, toe besef ek maar ek moet dit nou sê. We belong to each other. Ons moet help, ons moet mekaar help. Soos ek onthou een keer het Marlijn gesien, jy sê sy skoolgoed was, ek sê Marlijn, jy gaan nie skoolgoed was nie. Want as ek in die oggend hier kom, het jy die plek skoon gemaak, lekker laat ruik, die in aangesit, nee. En die karre en laat aankom. Ja, so iemand anders moet, saam met my 8:30, ek is 8:30 in die oggend hier. So 8:30 is ek hier, ek kan 8:45 kom, as julle almal 8:45 hier is om die plek reg te kry. Hoor julle die body? Ons moet begin meer body. En mens voel goed as jy vir jou iets kan doen. We have different gifts according to the grace God has given us. Ek dink ons operate as 'n body. Ek dink daar is as iemand siek is gaan kuier ons, as daar iemand hulp nodig het, ons sal nou 'n bietjie daaroor getuig. Ons is 'n body, maar ek dink ons moet streamline. We have different gifts according to the grace God has given us. If your gift is serving, devote yourself to serving others. Dan kom jy na my toe en sê, Lorenzo, ek voel die Here sê ek moet serve. Goed, wat wil jy moet geserve word? Ek het nog nooit vir iemand neergesê nie. Nie op 'n vrouekamp en nêrens nie. Mense kom en sê, Lorenzo, ek wil dit doen. Gaan groot. Ek is so bly ek kry jy's weer hier op die videoetjie. Want ander mense help, maar hulle gifts op 'n ander plek. If your gift is teaching, devote yourself to teaching. If your gift is encouraging, devote yourself to encouraging others. Maar julle, dis lekker, jy gaan daarvan hou. If your gift is sharing, share generosity. Gaan nog ons lekker getuienis vir al hierdie goed vandag. If your gift is leading, lead with enthusiastically. If your gift is helping, help cheerfully. So, hier's baie om te doen. Nagmaaltafel, kan ek vir jou koffie maak? Kan ek vir jou die, kan ek vir jou daai, kan ek die waaiers aansit? Kan ek vir ons die goed na die tyd was? Kom ons wees. Nou, jy is ouens wat dit doen. Kan ek gou vir julle die goed kaart toe vat? Jy's dankie, ek so bly. Dankie. Dit help my. What is real love? Love must be honest and true. Goed sê. Gelukkig praat ek net uit die Bybel uit. Ek sê nie goed uit my duim. Die Here sê, in 'n liefdesverhouding is jy eerlik en jy praat die waarheid. True, opregtheid. God hate what is evil. Hold on to what is good. Is ek nou besig om goed te wees vir jou? My man het gister aan die skool goed vir my gewas. Hy's baie goed dan vir my. Verstaan, as my man sê gaan sit jy, ek kyk punte.
Kom ons serve each other. Kom ons wees daar. Love each other deeply. Here, hoe kan ek hierdie persoon diep lief hê? Al hanteer daai persoon my nie noodwendig altyd goed nie. Daar is grense. Ek praat, jy laat nie fisiese en emosionele mishandeling toe nie. Klaar. Dit it ends with us. Maar waar kan ek goed wees? Waar kan ek vir iemand goed wees? Omdat die Here vir my sê ek moet goed wees. Honor others more than yourself. Jy sê, we have to die to live. Dis nie fisiese dood nie. Dis om in the me, myself and I dood te gaan, sodat God groter in ons lewens kan wees. Never let the fire go out, keep it alive. Daai vuur is die vuur van die Heilige Gees. Ons moet altyd gehoorsaam wees. Ons dien God omdat ons vir hom lief is. Here nooi ons into confident hope. Here, ek gaan nooit ophou hoop nie. Ek gaan nooit ophou glo nie. Ek gaan nooit ophou vertrou nie. Dink gou 'n bietjie, be joyful in hope. Ek gaan joyful bly hoop. Be patient in affliction. Here praat self met ons. Elkeen van julle wat hier sit, hoor iets anders, dink aan iets anders, beleef iets anders, want die Gees van God werk met elkeen van julle verskillend. Be faithful in prayer. Ek het nou, terwyl ons geworship het, ek aan iemand gedink wat ek voor gebid het. It's a relationship. Jy dink aan iemand en jy bid vir hulle. Het 'n gesprek, Here, wees met hom, gaan met hom, haar, maak haar geestelike oë oop, sommer in gesprek. In verhouding, in jou day to day. Share with God's people who are in need. Ek kan nie nou laat om te lag oor God wat net beter weet as ons wanneer om wat vir wie te sê nie. Ek sal nou as het klaar is, gaan ek mense geleentheid gee om te share. Be eager to practice hospitality. Elsje en 2 van haar maats is van Potchefstroom naweek hier, so ons hou hospitality nou weer. Partykeer, dit is fyn met my, maar ek mag weet, partykeer is die mense vrees, nie altyd lus vir al die entertainment nie, maar as dit gebeur, is dit lekker, as dit soos, hierdie was nou hoe dit moes wees, dit is nou lekker. Gasvryheid is iets wat God wil hê ons moet doen. Ask God to bless everyone who mistreat you. Hierdie is 'n moeilike een. Want jy wil eintlik boor iemand ry wat jou sleg behandel het. Maar onthou, as jy met my lelik is en ek is met jou terug nice, gaan dit vir jou moeilik wees om lelik te bly. Maar as jy lelik bly, gaan ek net bietjie spasie gee vir jou om gesond te word, want onthou, hurting people hurt. So dit is dalk hoekom jy lelik is. Ask God to bless them and not curse them. Wat is jou vleesmens? I want to curse you. Nee, ek het boundaries, ek sê tot hier nie verder nie, maar ek sê lelik met jou nie. I bless you. Maar ek trek die lyn. Rejoice with them that do rejoice. Dis 'n kuns. Ons Koinonia is so. Ons is bly as dit met mense goed gaan. Ons moet bly wees. Dis aklig as vir my was dit nie met mense goed gaan. Ek hou niks daarvan. Wil hê dit moet jou goed gaan. Dis my lekker as dit met mense goed gaan. Ek hou nie daarvan as jy swaar kry nie. Weep with them that weep. Live in harmony with one another. Here, wat moet ek doen om in harmonie te wees? Partykeer moet jy mens boundaries sit. Ek is lief vir jou en ek smile en ek wave vir jou. Partykeer sê God, nee. Jy moet nou daai een vat en jy moet nou vir daai ene, al is jy vir hom of vir haar kwaad, geluk sê met hulle verjaarsdag. Al wil jy nie meer iets met die persoon te doen hê. That's the right thing to do. Maar ek hoef nie hand om die blaas met jou te loop nie, tensy God vir my sê. Ek het 'n getuienis van 'n ou wat gesê het, hy het niks van hierdie ou gehou nie. En God het gesê, vat hom en gaan drink saam met hom koffie. Hy sê, Here, vat hom, Here sê vir hom, vat hom, gaan drink saam met hom koffie. Hy is toe nou eventueel gehoorsaam. Toe raak hulle best buddies en hy back to back daai ou in ministry. So die vyand weet partykeer wat God wil doen met daai mense en dan probeer die vyand mense weghou van mekaar af
vir wat God nog wil doen tussen daai twee mense. Do not be proud. Humbleness. It's all about God. God deel nie sy glorie met enige mense. Be willing to associate with all people. Die rykste, ek sien nou, ek het die voorreg om nou in die land in te beweeg. Dis die wonderlikste mense. En partykeer is dit die armste mense wat die diepste verhouding met God het. Pieter het nou hierdie ding begin volg van moeg gesukkel. Dit is so inspirerend om te sien hoe daar mense is wat in bediening is om mense op te rig wat sukkel. Do not think you know it all. Ja, ek verstaan nie hierdie nie. Ek weet nie hoe hierdie werk nie, maar wys my en leer my en wys my wat om te doen. Ek het baie sulke tye in my lewe al gehad. Dan kom die Here en hy kom wys vir ons wat om te doen. Ek onthou toe ek in Namibië was, kom hulle en sê, hoor jy die sleutel wat jy vir ons moet gee om die hulpbron? Ek so, ek weet niks van politiek nie, weet jy wat, Here, wat moet ons nou hierso maak? Kan verduidelik vir my, hoe moet ons nou maak? Om verduidelik die slim vrouens, verduidelik vir goed en soos, Here, hoe nou? Dan sê die Here vir, doen so en so, hoe werk hierdie? Dis oké. Die beste plek om te wees, is in a not knowing position. Want as jy in die posisie is wat jy nie weet nie, kan die Gees van God vir jou wys wat om te doen. Repay no evil for evil. Moenie kwaad vir geld nie, sê die woord. Do things in such a way that everyone can see you are honorable. Maar jy moes ons nou baie lelik gewees het, want ek was dan nou verkeerd. Nee, ek sê te boundary, maar gaan met jou lelik wees. Mense gehad wat nie hulle hierdie maand betaal het nie. Ek sê, weet jy wat, jy kan bly vir die maand, maar die einde van die maand is jy uit. Jy het nie hoe ons ooreenkoms uitgekom nie. Waar ek al in die verlede, daai toetsie solidity gedop het. Ek het vir jou 'n vergunning gemaak om mee te kom bly. Maar as jy kies om nie jou ooreenkoms na te kom nie, sorry, that's my boundary. Ek bless jou, ek help jou tot huise soek. Ek stuur vir jou, ek help jou soek, maar that's my boundary. Hoor julle grense? Jesus het duidelike grense gehad. Hy het 3 beste vriende gehad, Jakobus, Johannes en Petrus. Hy het 12 disippels gehad. Toe die ander sy disippels gesê nee. Toe Judas Iskariot selfmoord pleeg, het hulle in Handelinge 2 net loetjie getrek en nog eenetjie bygesit. 12 boundaries. Eendag sê Vader vir my, as jy my seun Jesus Christus glo, kan jy hemel toe kom. As jy nie aan hom glo nie, kan jy nie. Dis my boundary. Toe maklik soos dit. Johannes 3 vers 16. Want as jy in Jesus Christus glo, het jy die ewige lewe. Dis die boundary. Dis die ticket. Dis die kaartjie. Jy het 'n kaartjie nodig om in die hemel te kan kom. Daai kaartjie se naam is Jesus. Do all that you can live in peace with everyone. Want die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor jou die wag hou in Christus Jesus ons Here. Filippense 1 vers 7. 4 vers 7. Do not take revenge. Daar's 'n verskil tussen taking revenge en setting a boundary. Ek kan 'n grens sit en sê ek gaan nie al hierdie goed verder doen nie. Julle kan help. But I'm not taking revenge. Maar julle die verskil. If your enemy is hungry, feed them. If your enemy is thirsty, give them something to drink. For in so doing, you will heap coals of fire on his head. As ek jou klap, jy klap my terug, soos gelyk. As jy my klap, en ek is nie klap jou nie terug nie, maar ek is lief vir jou met grense, begin God aan jou hart werk. That's the boundary. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Dit is Romeine 11:12. Dit is die woord. Die woord is baie duidelike riglyn. As jy uitspring uit 'n boot uit, ek spring nie saam met jou uit nie. Want dan gaan jy my verdrink, Ek bly in die boot. Ek gooi die reddingsboei vir jou uit en ek trek jou terug. Maar jy gaan moet kies
of jy die reddingsboei gaan vat of nie, anders gaan jy verdrink. Dis jou keuse. That's the boundary. Ek is hier om jou te help, maar vat jy daai ring en sit hom oor jou kop, dat ek jou kan terugtrek. En dit is waar ek is goed vir jou, maar ek is beskerm myself, terwyl ek jou help. En daai het ons nie geken nie. Ons het dit nooit verstaan. Die fout wat mense maak is, okay, maar ek gee nou, hoe sê die varkie en die eiertjie, ag die hoendertjie? Die hoendertjie sê, nee, ek sal iets vir die kerkbazaar gee. Die varkie sê, dis baie maklik vir jou om 'n eiertjie te gee. Ek moet my spek gee. Dis baie moeiliker. Ek gaan moet geslag word. Kom ons bid saam. Here, ons kom vanoggend na U toe. Hierdie is 'n mond vol. En dan kan ons net sê, Here, help ons. Help my. Help my om die eie ek neer te lê. En genade vir mense uit te deel soos wat U dit gedoen het. Ek herinner myself nou aan die woord wat U gesê het, as nadat U gekruisig is, en nadat U opgestaan het, en die sleutels uit doodryk gaan haal, dit sal ons nog meer kan doen as wat U gedoen het, omdat U reeds die dood oorwin het. En daarom is ons nog op aarde, Here, om die werk te doen waarvoor U ons geroep het om te leef. En Here, ek bid dat U elkeen van ons sal help om die werk te doen wat U ons voorgebore geword het om te doen. Ek bid dat U ons sal toerus, dat U vir ons al die nodige kennis en wysheid en insig sal gee om te doen wat U ons geroep het om te doen. Here, ek kom verklaar dat ek liewer is vir U as vir myself, en dat ons sal sterf in die eie ek, en meer sal doen wat U ons voorgeroep het. Here, help ons om partykeer wat ons weet ons moet doen, maar nie kans sien om te doen nie, dat ons die vleesmens sal neerlê en sal doen wat die geesmens vir ons moet vra om te doen. Ek bid, Here, dat U ons seën sal uitspreek op elkeen van hierdie mense en op my. Ek bid dat U ons sal toemaak met die wolk van Vader, dat U ons kom wegsteek, dat die vyand nie sal weet waar ons te kry nie. Ek bid dat U ons sal toemaak met die bloed van Jesus. Mag daar 'n ring van vuur om ons wees, waar die brandpyle van die vyand in daai ring van vuur wegsmelt. Here, nou vra ek vir Abba Vader, Psalm 91 vers 11, dat U engele opdrag sal gee om 'n laar te trek om ons. Here, ons sal beskerm oral waar ons beweeg. Ek bid Numeri 6 vers 24 oor elkeen van julle. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord make His face shine upon you and be gracious to you. Amen. Yo tomo. Jy kan stop.